gaan vir jou vra of jy ook al wou weggekruip het. Weggekruip het teen die wêreld, teen mense se stemme wat net jou seermaak en die storms in die lewe wat vir jou so wild is. Dan kom ons en ek lees in Efesiërs 6 vers 16, neem die skild van geloof op, waarmee jy die vurige pyle van die bose kan uitblus. Joh, daardie pyle wat mense in die wêreld so afskiet op jou, nê? Dit is nie net altyd fisiese pyle nie, maar dis pyle van twyfel, van vrees, skuldgevoelens, kritiek wat mense op jou gee, depressie en verwerping. Soms kom dit deur mense en soms kom dit deur omstandighede. En tog sê ek, die aanvalle kom van die bose. Soms van 'n innerlike stryd hier binnekant jou. En as ons nie iets het om dit af te weer nie, gaan jy diep, diep seer kry. En soms maak dit ons dood. Die Romeinse skild was groot. Dit kon die hele liggaam beskerm. Dit was nie net soos die borsharnas wat aan die kante nog oop was nie. Nee, hierdie Romeinse skild was groot. As jy agter hom wegkruip, was jy heeltemal weg. Maar as jy dit nie gehad het nie, was jy oop. Paulus sê, neem jou skild op van geloof. Geloof is nie 'n gevoel nie, dit is 'n keuse. Om geloof te hê verander ook nie hoe ouer jy word nie, maar dit word 'n werklikheid en jy begin besef hoe jy hierdie skild gebruik. Het jy al gesien hoe God voorsien, hoe hy jou dra, hoe hy genees? Dis die skild. Geloof is nie, vat nie altyd die storm in jou lewe weg nie, maar geloof gee jou die vermoë om deur die storm te gaan met jou oë op Jesus. Juist dan wanneer jy agter hierdie skild wegkruip, wanneer jy bid vir jou kinders, vir die siekte in jou liggaam, vir die onsekerheid, dan is dit wanneer jy agter daai skild van God wegkruip, agter die skild van geloof, en jy weet, God is getrou. Hy sien jou, hy hoor jou, en hy sal jou nie verlaat nie. Kom ons kruip weer, ons lig weer eintlik ons skild op. Kom ons bid saam. Here, ek kies om U te vertrou, selfs as ek dit nie verstaan nie. Gee my geloof soos 'n skild, sterk, beskermend en vas. Help my om nie toe te laat dat die vyand my hart deurboor, maar om elke dag getrouheid te onthou. Amen.